Goeiemorgen Matriekeland 2020, ek is mevrou Marie Grabe en vanochtend hanteer ons nog een combinatie van twee structuurelementen in die roman Onderwereld. Dit zal in vraagstel 2 afdeling B geassesseer word. Onthou om die roman baie deeglik te lees en jou te vergewis van die detail besonderhede en die intrige, die karakters, milieu en achtergrondspanningselementen en so aan. In hierdie aanbieding bekyk ons hoe dat die twee hoofkarakters en enkele nevekarakters in konfliksituasies vastgevang is. Die belangrikste struktuurelemente vir vandag, ons gaan heel eerst gauw weer een keer na die thema kyk en dan hoe dat die titel en die motto reeds konflik suggereer, daarna na die terminologie van karakterbeelding en konflik en dan kyk ons na die twee hoofkarakters, Greg, die eerste hoofkarakter en Eckhart die tweede hoofkarakter, die konfliksituasies waarin hulle vastgevang is innerlik en uiterlik en hoe dat Greg insig en karakterontwikkeling toon. Die universele thema, karakters in konflik, lê reeds hierdie thema ten grondslag. Onderwereld handel oor sosiale manipulasie, manipulasie van mag en gesag, en die opstand, verzet en rebellie, en die bevraagtekening van gesagsverhoudings in een wereld waar jong volwassenes na waarheid en eie identiteit soek. Die thema word universele uitspraak oor mense en mensewaardes en kritiek op die samenleving. Semanties is daar reeds een suggestie van konflik in die titel. Die titel is die eerste woord wat gelees word en dit is die sluitstuk tot die intrige en die betekenis van die titel ontwikkel binnen onderwereld. Eerstens, die geheimsinnigheid van een metafysische wereld. Die onderwereld van een kuberkraker word blootgelegd as ook een wereld van misdaad, donker menselijke motieven en een onwettige corruptiebedrijvigheid, een wereld waarvan gewone mensen wil wegskram. Die onderwereld van die schoolse tunnels tijdens die graad 8 initiatie en van die adolescentse opstandigheid in die rigide schoolmilieu vorm deel van onderwereld. Die titel verwijs ook naar die duister onderwereld van geld, mag en die vrees vir dood. Kuberkrakers reis naar die kuberruimte tussen onderwereld op soek naar waarheid en een eie identiteit ook as een skans teen vrees en die dood. In die gesigloose kuberruimte is krakers se leuse. Knowledge is free, we are anonymous, we are legion, we do not forgive, we do not forget, expect us. In onderwereld word die donker onderwereld van die kuberruimte geskep, waarin Eckhart een wraakmotief teen Greg en sy gesin openbaar. Sy pa, een rechter, het amper self dood gepleeg oor meneer Owen en Dokpina se afpersing, dat hy moet stil bly oor hulle korrupsie, en dat hulle twee Eckhart se pa laat verdwyn het. Greg laat hom deur Eckhart manipuleer om die donker kuber onderwereld te betree, omdat hy self in opstand teen Dokpina en sy pa se wereld van mag en geldmag is. Eckhart self hierdie onderwereld van kuberkrakerij betree om beplant wraak op Dokpina en Greg se pa te neem. Tweedens dui die titel op die oorgelewerde mitologiese onderwereldse ryk met intertekstuele verwysings na die hel, die dode ryk, die donker wereld van die kuberruimte, die mense donkerkant en sy motiewe, en die kollektieve onderbewussyn met die botsing tussen die goeie en die bose. En die drie verwysings is na Hades, Orpheus en Faust. Die Griekse god Hades, koning van die duister en onderwereld en van rykdom, staan in teenstelling teenoor Zeus, die Griekse god van die lug, en Poseidon, die Griekse god van die see. Maar by Hades is daar 'n donkerte teenwoordig. Orpheus was een muzikant, dichter en een profeet in die Griekse mythologie. Hy reis naar die onderwereld op soek naar sy gestorwe vrou, Eurydice.
In die Faust-legende word boosheid en verbode kennis bevraagteken. Faust verkoop sy siel aan die duivelse agent om sukses en menselijke geluk te beleef. Baie van die aspekte word gesuggereer dwars deur die roman. Die mottos suggereer ook reeds konflik. Daar is twee mottos in onderwereld. Die motto is gewoonlik 'n toepaslike gedagte of aanhaling wat aansluit by die kernbedoeling van 'n literêre teks. Die eerste motto in onderwereld: The adage is true that the security systems have to win every time. The attacker only has to win once. Dit word dan die aanduiding dat onderwêreld op sekuriteit en rekenaarstelsels sal fokus. Die kuberwêreld is die donker wêreld waarin Eckhart vir Greg inlei. Die romankarakters beweeg in 'n wêreld van potensiële konflik. Die tweede motto: But did you in your three-piece psychology and 1950s techno brain ever look behind the eyes of the hacker? Did you ever wonder what made him tick? What forces shaped him? What may have molded him? I am a hacker. Enter my world. Mine is a world that begins with school. I'm smarter than most of the other kids. This work they teach us bores me. Die kuberkrakerse wêreld is uitdagend en skep avontuur. En dit is presies waarby Greg en Eckhart betrokke is. Die gedragsideaal van 'n kuberkraker. Hulle vestig hulle self op 'n vroeë ouderdom, kom in verset teen gesag en gesagstrukture, opvoedkundige reëls en instellings soos 'n skoolomgewing. Dit dui dikwels op die wanbegrip dat die ouer generasie nie begrip vir die jeug het nie. Hulle kom dikwels in opstand teen die ouer geslag se samelewingsleuns. Deur die verwysings in die mottos word 'n verwagting van konflik en spanning oor die kuberwêreld geskep. Eckhart lei vir Greg na die kuberonderwêreld. You build atomic bombs, you wage wars, you murder, you cheat and lie to us, and try to make us believe it's for our good, yet we're the criminals. Greg en Eckhart is in opstand teen die skoolhoof Dok Pienaar en Greg se pa, wat die leerders as klone van hulle ouers opvoed. We've been spoon-fed baby food at school. Oor hulle morele verval en korrupte geldmag, run by profiteering gluttons. En dat hulle die leerders forceer om op akademiese en sportgebied te presteer. Ons kyk na die twee hoofkarakters, Greg Owen en Eckhart Wilken. Ek het sommer twee foto's hierby, die een is reeds bekend, en die gesiglose kuberkarakter. Dan kom ons by die hulle karakterbeelding, hoe word hulle vir ons bekend gemaak in die roman? Direkte beskrywing deur die verteller of newe karakters oor sy aard, innerlike en uiterlike karaktereienskappe en kenmerke, sy innerlike en uiterlike handeling. Indirekte uitbeeldingstegnieke, dialoog en handeling, denke en gedagtes, ons kry dit veral by Greg, onderlinge houding en verhoudinge tussen karakters, innerlike en uiterlike konflik of botsing en ook selfkarakterisering. Naamgewing is ook 'n belangrike karakteriseringstegniek waardeur die eienskappe beskryf word. Eckhart is ek ou of ek nul en Greg is G-force. Beleving en reaksies op die milieu en die tyd, omstandighede in die hede en verlede soos wat onderwêreld ingedeel is en 'n verwysing na die toekoms aan die einde van die roman en die ruimte waarbinne dit afspeel waarin die karakters leef en waarop hulle reageer. Die belangrikste hoofkarakter word die volledigste gekarakteriseer. Die meeste verteltyd word aan hom afgestaan, die intrige en alle handeling draai om hom. Hy toon gewoonlik insig en ondergaan karakterontwikkeling. Hy maak uiteindelik 'n keuse oor sy omstandigheid deur die regte ding te doen.
In Onderwêreld is die eerste hoofkarakter of protagonist Greg Owen, wat teen die gesagstrukture in sy grootmenswêreld rebelleer. Hy kom tot insig en ondergaan karakterontwikkeling op sy pad na volwassenheid en hy maak 'n keuse om die goeie te doen uiteindelik. Eckhart Wilken is die tweede hoofkarakter en antagonist en hy kom teen Greg te staan in die onderwêreld. En eindelijk besef Greg dit eers heel aan die einde van die roman. Die nuwe karakters is gewoonlik plat of vlak karakters. Hulle word of een of tweedimensioneel uitgebeeld. Hulle optrede is voorspelbaar of in simpatie met die hoofkarakter soos TJ teenoor Greg of tree antagonisties en dreigend teenoor die hoofkarakter op soos Paneli. Hulle vervul 'n belangrike rol in die verloop van die intrige en hulle handeling en dialoog dra by tot die uitbeelding van die hoofkarakter se innerlike en uiterlike konflik en uiteindelike karakterontwikkeling. Eckhart, Dopinar, Greg se pa, Nicole ensovoorts veroorsaak direk die innerlike en uiterlike konflik wat Greg Owen ervaar. Dan kom ons by konflik, die terminologieën wat ons daaronder verstaan. Konflik verwys na die stryd of botsing tussen karakters of groepe karakters. Karakters en hulle omstandighede of ruimte. As ook konflik oor botsende waardes en behoeftes van karakters. Uiterlike konflik. Dit is uiterlik waarneembaar tussen 'n karakter en bogenoemde sake en dit word deur dialoog en soms fisiese handeling waargeneem. Dit sien ons as Greg en Eckhart mekaar aan die einde van die roman by Clarence teekom. Innerlike konflik is nie uiterlik by 'n karakter waarneembaar nie. Dit is innerlike spanning en emosionele konflik, wroeging oor beginsels en keuses en dit word in die gedagtes ervaar. Dit kan wel uit 'n karakter se dialoog en afleiding afgelei word. Uiterlike konflik tussen Greg en sy pa oor hulle botsende ambisies en verwagtinge is een van die voorbeelde. Dan Greg en Quanele, omdat Greg sy verpligtinge as hoofseun nalaat. Greg en Eckhart in Jeffrey's Bay oor Nicole. Greg is wantrouig teenoor ouer Eckhart se motiewe met Nicole. Greg en Dopinar oor die onwilligheid van die skool om na Eckhart se verdwyning te begin soek. Fisiese bakleierheid tussen Greg en Eckhart en Clarence oor Eckhart se sosiale manipulering van Greg se gesin. Innerlike konflik sien ons waar Greg wat Greg ervaar en opgeloste emosies oor sy broer John se selfdood. Greg voel skuldig omdat hy sy ma en Nicole verwaarloos. En hy voel ook skuldig oor sy toenemende kuberkrakery, sy leuns en dat hy sy skoolpligte daaroor versuim. Goed, die karakters in konflik, ek hou Greg voor en dan verdeel ek die res van dit wat ons vanoggend gaan hanteer in 7 afdelings. Ons gaan heel eerstens kyk waarom Greg die hoofkarakter is. In die tweede plek Greg se opstandigheid teen gesag en teen sy pa. In die derde plek Eckhart, die tweede hoofkarakter, lei vir Greg by die onderwêreld van kuberkraak in. Vierdens, hoe dat John se dood tot Greg se innerlike konflik lei, durf die lewe sonder 'n lewe koelvaste baadjie aan. Vyftens, Greg begin sy pligte versuim, hy verbreek reëls en dit lei dan ook tot sy innerlike en uiterlike konflik. En dan ses, Greg ervaar innerlike konflik oor 'n paar situasies. En sewende, Greg kom tot insig maar 'n keuse oor sy lewe en ervaar karakterontwikkeling. Die eerste goalpunt. Greg is 'n ronde, veelfacettige karakter en is die eerste hoofkarakter omdat hy die belangrikste hoofkarakter en protagonis in onderwêreld is. Die meeste verteltyd word aan hom afgestaan. Die intrige oor kuberkrakery sentreer om Greg se karakter. Greg kom in botsing, konflik met die tweede hoofkarakter Eckhart Wilken. En hy kom in opstand teen die gesagfigure, Dopinar en sy pa.
Hy word deur Eckhart Wilken as kuberkraker opgelei, omdat Eckhart 'n duister plan het. Eckhart wil hom op Doc Pienaar en Greg se pa wreek, omdat die twee mans tot sy eie pa se ondergang en verdwyning gelei het, of dit veroorsaak het. En net Greg kom tot insig en ondergaan uiteindelike karakterontwikkeling. Goed, die tweede hoofpunt, die opstandigheid van Greg teen gesag en teen sy pa. Greg is 'n matrikulant en hoofseun van die privaat skool Lawson College in die Drakensberge. Hy is vleuel van die eerste rugbyspan en hy presteer akademies baie goed, maar sy pa plaas hom onder groot druk om 9 onderskeidings in matriek te behaal. Sy pa verwag ook van hom om oor sy toekoms te dink en te beplan, soos wat hy, meneer Owen, oor sy eie besigheid beplan en dink. Hieroor ervaar Greg konflik, want wat sy pa van hom verlang, is nie vir Greg belangrik nie. Greg rebelleer teen sy pa se verwagtinge en het dra by dat hy kuberkrakery daarby betrokke raak en gevolglik sy skoolwerk afskeep. Sy pa sê, ek het beter van jou verwag, praat hy met my asof ek een van sy direkteure van Tourette is. Ruggraat, kry een. Tourette Media, my pa se magtige media masjien. Sy lewe draai om die plek en hy dink myne moet ook. Daar kan jy reeds 'n innerlike rebellie by Greg waarneem. Greg is nie beïndruk met die rykes wat hulle seuns na Lawson College toe stuur nie. Hy sien deur sy pa en die ander manne se snobisme dat hulle baantjies vir boeties skep, want die manne sien na mekaar se belange om. Maar as jy van jou pampoenbril afhaal en realisties na hierdie waglys kyk, sou jy besef dat die meerderheid name daarop nie naasten by kwalifiseer vir die ongeskrewe kriteria wat gestel word nie. Die manne sorg dat hulle seuns in die eerste rugbyspan speel as hulle groot bedrag geld skenk of prefekte word en so aan. Greg se akademiese prestasies is nie op die regte motiewe geskoei nie, maar om sy pa se druk van hom af los te kry. Hy presteer om aan sy pa se verwagtinge te voldoen en dit raak vir hom later te veel. As dit nie was dat my pa my so gedruk het nie, het ek ook nie 'n duiwel omgegee vir skoolwerk nie, maar ek doen dit om hom van my rug af te kry. Greg se pa se ingesteldheid sentreer om geld en mag, iets waarmee Greg nie saamstem nie. Eckhart het juis gesê, by Lawson College word hulle klone van hulle besigheidspaas, clones, daar die ewige redreis die wêreld vol om soveel geld as moontlik te kry. Greg praat met sy vriende oor hoe sy pa hom frustreer en hom in opstand en hy kom in opstand oor sy pa se mag oor hom. Hulle breinspoel ons sodat ons mooi moet glimlag, die regte dinge doen en sê, en pappa se voetspore kan volg. Voltooi ek die sin. Ons ouens is pionne. Jy lyk nes die pion langs jou, heeltemal vervangbaar. En iewers in hierdie skaak game kan iemand besluit, hy gaan jou opoffer. Die optrede van Greg is in ooreenstemming met die mottos in onderwêreld en die houding van leerders, naamlik verset teen gesag en gesagstrukture en die wanbegrip dat die ouer generasie nie begrip vir die jeug het nie. Goed, ons kom by die tweede hoofkarakter, Eckhart. Eckhart Wilken, hy is die antagonis, sluit in sy matriekjaar by Lawson College aan. Greg ontmoet vir Eckhart, 'n nuweling by die skool, tydens die inlywing van die graad 8 se toneel en initiasieritueel. Hulle ervaar aanvanklik konflik, want Eckhart lyk na moeilikheid, maar 'n vriendskap ontwikkel tog later. Greg ontlok uiterlike konflik hieroor met Quanele, 'n nuwe karakter, en die ander prefekte. Tydens die initiasie, anders as wat van hom verwag word, keer Greg dat Eckhart soos die ander graad 8 trappers ingebreek word. Ten spyte van die teenkanting, van sy nuwe karakters of van die prefekte, gee Greg opdrag dat Eckhart uitgelos moet word. Greg ervaar innerlike konflikte tydens hierdie gebeure.
Hy rebelleer eintlik innerlik teen die skool oor wat met sy broer John gebeur het. Want daardie manier van sy gesig, dit hy verwys nou na Eckhart se gesig, die manier hoe hy sy gesig draai, die uitdrukking in sy oë, net soos John, stop, skreek, los hom. Greg ontwikkel loyaliteit teenoor Eckhart, sy nuwe vriend, juis as gevolg van sy verlange na John. Ek sien die frons op die ander ouens se gesigte, maar ek gee nie om nie, ek moes dit doen. Die vriendskap veroorsaak dat Eckhart vir Greg in die geheime van die kuberkraak bedryf inlei en as kuberkraker oplei. Greg is 'n newbie wanneer Eckhart hom oplei. Eckhart verlei Greg hier doelbewus deur hom 'n bier in die kamer aan te bied. Greg aanvaar dit wetende dat dit op die skoolterrein verbode is om te drink en veral omdat hy dan die hoofseun is en moet toesien dat dit nie gebeur nie. Lus vir iets om te drink, vra hy, sommer in die yskas. Ek dink daar is nog 2 biere agter die blikkies koeldrank. Eckhart erken later, sy sosiale social engineering attack, sosiale manipulering, het begin voor hy nog vir Greg ontmoet het. Eckhart het 'n fyn berekende plan gehad om vir Greg te manipuleer. En nou sien julle op dat sy 214, dis die einde van die roman, sê Eckhart vir hom. En toe ek by die skool aankom, het ek jou goed geken, soos jy jou broer geken het, Greg. Ek het geweet jy is iemand wat hou van leef op die edge. Toe moes ek jou net approach, nuuskierig maak oor die hekkie. En jy het daarvoor geval, leer ek. En ja, jy het myself begin sien as een van jou pelle. Een vir wie jy genoeg sou omgee om uiteindelik inligting van die polisie te weerhou. Jy wou mos self die clues wat ek vir jou gelos het ontsyfer. En jy het begin uitvind wat Doc aanvang in die maatskappy van hom. Net soos wat ek dit wou hê. Daar is die volledige plan wat Eckhart reeds voor die tyd uitgewerk het. Eckhart was reeds bewus van Greg se liefde vir extreme sport wanneer hy hom vra of hy al probeer het om 'n rekenaar te kraak. Greg aanvaar Eckhart se uitdaging. Weet jy al 'n computer try hack? Eckhart gaan slim te werk om vir Greg net genoeg inligting oor kuberkrakers en hulle metodes te gee, sodat Greg vra dat hy hom meer en meer moet leer en Eckhart manipuleer vir Greg om hom afhanklik van hom te hou. Sal jy my leer, vra ek, ok, maar nie vanavond nie môre. Eckhart maak ook vir Greg subtiel daarvan bewus, dat hy teen sy pa se druk op hom moet rebelleer. So voed hy Greg se opstand teen gesag, sodat hy later bereid is om teen Doc Pienaar op te staan en na Eckhart te soek. Jeez Greg, jou pa kan nie vir jou besluit nie, sê Eckhart. Jy is byna 18 my ou, tyd om op jou eie bene te staan. Iets wat Eckhart gedwing is om te doen. Eckhart verlei vir Greg om onwettig toegang tot die skool se netwerkkamer te kry. Greg se verset teen gesag lei tot openlike uitdagende optrede. As iemand ons hier kry sit verby met om ons sê ek sag. Ag jy worry vir niet Greg. Niemand sal eers weet ons was hier nie. Trust me. Greg aanvaar dat Eckhart sy vriend is en nooi vir Eckhart om die April vakansie by hulle deur te bring. So word Eckhart sy eie social engineering attack, sosiale manipulering, voortgesit, wanneer Eckhart selfs Greg se pa beïndruk. Jy kom saam met my Joburg toe, die Vrydag toe die skool sluit, is Eckhart se tasse gepak. My mond hang behoorlik oop toe ek die vakansie sien hoe goed my pa en Eckhart oor die weg kom. Soos 'n Indiese slangbesweerder wat sy slange hypnotiseer met sy fluit. En dit is 'n absolute vergelyking om Eckhart se donker kant uit te wys, sy slinkse kant uit te wys. Bewys van Eckhart se fyn beplande manipulasie aanval. Verder wen Eckhart Greg se vertroue sodat Greg al sy persoonlike probleme met Eckhart bespreek. Hy is iemand met wie ek kan praat as dinge by die skool pla. Eckhart sal luister as ek hom vertel van die kou oor hoe en hoe ek oor haar voel, oor my pa en my ma wat huilend gebel het. Innerlike konflik. Greg ervaar innerlike konflik, dis die vierde aspek,
oor John se selfdood. Ek dink hy was op 'n manier my hero, maar ook my beste buddy. Ek sou enigiets vir hom doen, maar John het niks van my gevra nie. Ek het gedink dit was omdat hy alles gehad het wat hy nodig het, maar ek was verkeerd. En hierin lê Greg se innerlike konflik, dat hy sy broer nie kon help nie. Greg is vir sy pa kwaad oor die druk wat op hom geplaas word, dat hy nie self oor sy toekoms mag besluit nie. Dan begin wonder hy oor John. Is dit hoe John gevoel het, so magteloos in 'n hoek vasgekeer. Die innerlike konflik oor John skep wrevelrigheid by hom oor die skool, wat moontlik ook 'n aandeel aan John se dood kon gehad het. As 'n moontlike oorsaak dat John sy eie lewe geneem het. Greg rebelleer teen die skoolopset deur nie sy pligte as hoofseun na te kom nie. Dan ervaar Greg weer innerlike konflik daaroor en hy weier wel dat Cornelly sy werk moet doen. Greg se karaktereienskappe toon op hierdie stadium agteruitgang. Hy ontwikkel regressief. 'n Verdere ervaring van innerlike konflik by Greg oor John se dood is dat Greg die dood vrees. Hy is bang dat Nicole selfmoord sal pleeg. Hy wil nie weer deur dieselfde trauma gaan. Hy laat Nicole beloof dat sy niks onverantwoordeliks sal doen nie. Aanvanklik is gewonder of Eckhart nie ook selfdood tydens sy verdwyning gepleeg het nie. Maar wanneer hy vir Eckhart in Clarence kry, besef hy dat hy 'n onnodige vrees vir selfdood ontwikkel het. En nou is daar roemers, Eckhart het selfdood gepleeg. Dit voel soos 'n goor fliek wat hy alreeds gesien het. Greg skep die indruk dat hy in beheer van sy lewe is, maar dit is duidelik, John se dood het hom diep emosioneel geraak. Innerlike konflik is by hom veroorsaak daaroor. Greg neem sy pa kwalik. Hy het hom nooit toegelaat of die geleentheid gegee om aan sy hartseer gevoelens van verlies oor John uiting te gee nie. Hy sou graag wou huil en rou, maar dit is nie toegelaat nie. Greg is in konflik daaroor en rebelleer deur om aan Eckhart se kuberkraaklesse oor te gee. Kuberkraakry word vir Greg 'n vorm van ontvlugting, dieselfde adrenalien-inspuiting wat hy dikwels saam met John ervaar het. Innerlike konflik word veroorsaak, want terwyl hy die kuberkraakry nie kan los nie, weet hy dat dit verkeerd en gevaarlik is. Ek het nie gehuil toe John dood is nie, jy sal nie, het my pa beveel. Sy hele houding afgetrokke, asof dit iemand anders se kind was wat dood is. En nou, is dit die les wat wag om geleer te word? Hoe om 'n mens te wees en die lewe aan te pak, sonder 'n bulletproof baadjie wat jou beskerm teen pyn en hartseer. Nes John in daardie eerste storm daarna sy dood, die dag van verskriklike woede. Goed, ons kom by die vyfde kol, dit is Greg versuim sy pligte en hy breek reëls en dit lei dan ook tot innerlike en uiterlike konflik. Eckhart se raaiselagtige verdwyning bring Greg in opstand, want hy voel die skool wil niks doen om sy vriend op te spoor nie. Gerugte begin selfs die ronde doen dat Eckhart selfmoord gepleeg het. Ons met die skooltoerein begin fynkamp, sê Anderson saaklik. Ons soek vir Eckhart Wilken. Na Eckhart se verdwyning daag Greg die skoolse gesag uit. Hulle het besluit om die verdwyning stil te hou. Greg kan nie met die onverantwoordelike besluite saamstem nie. Hy stuur besluit om 'n brief na sy pa se mediagroep te stuur, maar dit word nie geplaas nie. Later sal 'n mens besef, dit is omdat sy pa kop in een mis met Doc Pienaar is. Is hulle so gesteld op die skoolse image, dat hulle een van die leerders se verdwyning gaan stilhou en vir die wêreld voorhou asof alles okay is. Eckhart se manipulering van Greg bring Greg in konfrontasie, konflik met gesag met Doc Pienaar. Hy konfronteer hom openlik oor die swak hantering van Eckhart se verdwyning, iets wat hy van tevore nooit sou gedoen het nie. Die skool wil bloot maak of Eckhart weggeloop het. Greg beskou Dr. Pienaar se gebrek aan optrede as slapgatigheid. Ons hou hierdie ding eers tussen ons, sê hy.
Voor ek kan keer, spoeg ek die woorde uit. Ek dink dis pathetisch. Uiterlijke konflik bars verder tussen Dopinaar en Greg los. Greg bevraagt en teken die schoolse brief oor Eckhart se sogenaamde drosterij. Dopinaar reageer kil teenoor Greg. Hy sê, ek gaan nie dat jy my dreig nie. Losen is een gerespekteerde instelling met een goeie reputatie. Een droster soos Eckhart Wilken gaan dit nie verongeluk nie. Dit blyk later dat Eckhart sy eie verdwyning beplan het. Dit was deel van sy plan om Greg te beïnvloed. Greg weier om normaal aan te gaan of rugby tydens die sportdag te speel of sy klasse by te woon. Dis die college se plig om iets daaromtrent te doen nou. En as julle nie nou dadelik op te begin nie, sit ek nie my voet weer op die rugbyveld nie. En dan sê Doc vol, ek gaan jou nie dwing om rugby te speel nie. As jy met my verskil, gaan sit maar in jou koshuiskamer. Greg stuur hom ook nie aan die wet nie, want hy raak meer opgewonde oor die wêreld van 'n kuberkraker waarin Eckhart hom blootstel en wil steeds meer en meer weet. Die gevaar verbonde aan die kuberkrakery raak al aanlokliker vir hom. Dit het ons ook uit die mottos afgelei. In my broei daar opgewondenheid en die potensiaal van gevaar. Greg huiver nie om dieper in die onwettige bedrywighede ingetrek te word nie. Hy neem die eerste tree die onderwêreld in wanneer hy saam met Eckhart 'n skuilnaam kies, want dit aktiveer sy verkeerde handelinge. Eckhart is ek ou of nul en Greg is G-Force. Greg daag gesag uit wanneer hy hom nie aan die aanvoeling wat hy het dat hy met verkeerde dinge besig gestuur nie. Hy weet sy pa sal nie daarmee tevrede wees nie en dit veroorsaak tog welkom innerlike konflik by hom. Maar dis makliker gesê as gedaan. As die onderwêreld jou naam ken en jou roep om te kom speel, dis die implikasie, dan kom speel jy saam. Greg skroom nie om Dopinaar as die meesterbrein agter die bedrywighede van die farmaseutiese maatskappy wat virusse kweek om 'n mark vir hulle teenmiddel te skep te ontmasker nie. Hy wil hom laat boet vir sy onwettige dade. Die myn peanut in die pakkie, kompleet met sy blink voorkop en fake smile, Dopinaar. Eckhart se verdwyning, die kennis wat Eckhart vir Greg oor kuberkrakery geleer het, ontstel vir Greg so dat hy self deur kuberkrakery probeer vasstel wie agter Eckhart se verdwyning sit. Gevolglik ontdek hy met watter korrupsie Dopinaar besig is en dit was die gevolg van Eckhart se fyn beplande manipulering van Greg. Greg het dit later uitgevind. Ek sit versteen voor die rekenaar. Geen wonder die ouens wat met hierdie goed besig was, wou keer dat Eckhart dit weet nie. Dit sal verdoemende getuienis wees teen enige iemand, al het hy ook sake kontakte wat net dus kan die hemel omdraai, selfs al is hy Dr. Alec Pienaar. Greg se rebellie teen gesag laat hom eintlik roekeloos optree. Hy kom in uiterlike konflik teen Dr. Pienaar te staan. Greg se pa konfronteer hom omdat hy weier om rugby te speel, uiterlike konflik, en dan so Dopinaar se gesag ook te ondermyn. Greg besef dat hy deur sy weiering om rugby te speel eintlik sy pa se aansien by die skool skade aandoen. Hy is gegrief dat sy pa hom dwing om vir Dopinaar om verskoning te vra, iets wat hy eintlik nie wil doen nie. Greg se innerlike stryd, konflik en opstand teen gesag word uitgespreek wanneer hy homself beloof dat hy vir Dopinaar sal ontmasker. Ek gaan vir Dop terugkry. Ek gaan uitvind wat hy gedoen het. O, dan kom ons by Greg wat sy pligte versuim en die reëls breek. Verder, nog 'n aspek. Eindelik kom Greg en Eckhart in 'n uiterlike konflik teenoor mekaar te staan. Eckhart openbaar homself in Clarence aan Greg. Greg besef hy is mislei en misbruik om nie net Dopinaar nie, maar ook sy eie pa se korrupsie te ontmasker. Want Greg, hy het niks met die virus of die vaksine of die tonne geld wat daarmee gemaak word uit te waai nie, en jy het. Dis reg, die candlestick maker is jou pa. Dit voel amper vir my of ek dit verdien, omdat ek my pa, my eie pa, op so 'n manier in die steek gelaat het.
Dan kom ons by Greg se innerlike konflik. Greg ervaar deur die loop van die roman innerlike konflik. Greg beleef innerlike konflik oor sy verhouding met Nicole, omdat hy nie eintlik met haar oor Eckhart wil praat na hulle tyd in Jeffreys Bay nie. Hy vertrou haar nie regtig nie. Hy sê hy wou eintlik die selfoon dooddruk, maar as hy dit doen, sal sy baie kwaad wees vir hom. Greg ervaar innerlike konflik en intense vrees na sy uitbarsting teenoor Doc Pienaar met betrekking tot Eckhart se verdwyning, want hy weet nie wat die gevolge daarvan vir sy en sy pa se verhouding gaan wees nie. Maar bo alles is daar die vrees wat tussen my derms rondwurm, want ek weet daar is nou 'n groter draak wat ek sal moet aandurf. Ek sal aan my pa moet verduidelik wat ek gedoen het. Greg ervaar innerlike konflik toe hy besef dat nie een van die ander ouens saam met hom teen Doc Pienaar opgestaan het nie. Hy begin aan sy eie leierskap twyfel. Deur te wonder of hy hoëgenaamd 'n leier is, toe niemand hom ondersteun het toe hy teen Doc Pienaar opgestaan het nie. Sy oortuiging dat die skool nie regverdig teenoor Eckhart opgetree het nie, lei daartoe dat Greg, ondanks die feit dat hy alleen staan, voortgaan om Doc Pienaar teen te staan. Kommer oor Eckhart en agterdog teenoor die skoolbestuur dryf hom om met mening na Eckhart deur middel van kuberkraakry te soek. Is ek dan hulle leier? If you think you're a leader but nobody is following you, you're merely going for a walk. So dalk is ek op 'n uitstakkie. Wat gee ek om? Greg ervaar tog innerlike konflik wanneer hy so ingetrek raak by die uitdagings van die kuberwêreld dat hy sy skoolwerk begin afskeep. En terwyl hy baie goed weet dat daar van hom verwag word om te presteer. Kommer oor by skoolwerk knaag tog aan my gewete. Dit is innerlike konflik, né? Deur gedagtes. Die jaar het skaars begin en ek laat slap lê. Ek sal my agterend in rak moet kry. Maar is makliker gesê as gedaan. As die onderwêreld jou naam ken en hy roep jou om te kom speel. Greg beleef innerlike konflik oor die ontbloting van sy kuberbedrywighede. Na die ondervraging van die polisie, sergeant Botha en inspekteur Cele, in verband met Eckhart se verdwyning, weet hy nie wat die gevolge van sy aanmelding en sy dade vir hom inhou nie. Dit voel vir my of 'n tsunami oor my is. My armholtes is nat gesweet, my kop is gestoomroller van al die vrae, hulle het vingerafdrukke ook geneem en toe 'n verklaring. Greg het geweldige innerlike konflik oor die leuns wat Greg aan sy pa voorhou, wanneer hom sy pa hom uitvra oor sy skoolwerk. Sy onverantwoordelikheid ten opsigte van sy pligte as hoofseun vroeg hom ook innerlik, maar, hoewel hy weet wat van hom verwag word, kom hy nie by sy plig na nie. Hy is omgekrap oor sy pa se aanhoudende druk op hom en daarom rebelleer hy en hy regverdig sy optrede met ek gee nie om nie. Dis typiese houding van iemand wat skuldig is. Greg openbaar op hierdie tydstip negatiewe ontwikkeling want dis nie 'n hoofseun van Prestige College se manier om op te tree nie. Dit is tog duidelik dat sy leuns hom pla. Hy weet hy tree verkeerd op, maar hy's vasgevang in die onderwêreld van kuberkraak. Weer 'n leuen, loser. Daardie woord krap nog en dit voel al nader aan die werklikheid. En ek moet die skyn voorhou dat alles okay is. Goed, dan die laaste afdelingkie. Greg kom tot insig. Hy maak 'n keuse oor sy lewe en hy ervaar karakterontwikkeling. Greg se innerlike en uiterlike konflik teenoor gesag, sy pa, Doc Pienaar en Eckhart, ontwikkel insig en 'n uiteindelike keuse wat hy maak. Deur Eckhart se invloed kom Greg tot die insig dat die onderwêreld van geld boos en gevaarlik is. Die wêreld van geld is boser as enigiets wat 'n hacker sal kan aanvang. En dit is ook wat Eckhart vir my gesê het. My gedagtes is deur mekaar warboel terwyl ek besef hoe dit alles in mekaar pas. Dit gaan alles oor geld, bottom line. Greg kom ook tot insig dat hy in 'n knap kuberkraker ontwikkel het,
maar dat hy dom genoeg is om nie agter te kom dat hy self ook gehack is nie. Die keylogger op jou laptop gekry. Jy het nie 'n klou gehad dat dit op was nie. Jy het nie gedink dat hackers ook gehack kan word nie, né? Deur Eckhart se toedoen kom Greg tot die insig dat hy gemanipuleer en slegs 'n pion in Eckhart se skaakspel is en geraak het en dat hy beslis nie Eckhart se vriend is of was nie. Wat is dit met die ou? Dit lyk my of hy my haat. Dis reg ja, die grootste social engineering attack wat jy in jou lewe sal teekom en jy was die victim. Greg kom in uiterlike konflik met Eckhart wanneer hy teen die einde van die roman besef hoe Eckhart se wraak hom ingesuig het. Greg rand fisies vir Eckhart aan toe hy uitvind hoe Eckhart hom bedrieg het. Hy besef ontnugter dat Eckhart nie sy vriend was nie, maar hom misbruik het om sy pa en Doc Pienaar se misdade te ontbloot. En toe sien ek is Eckhart op die grond, met my vuiste wat hom tref in die gesig, bloed oor my hande. Dis reg ja. Die grootste social engineering attack ja, wat jy in jou lewe sal teekom en jy was die victim. Die ontbloting van Greg se pa as een van die drie skurke in die virusskandaal veroorsaak innerlike konflik, wanneer hy besef hy vir sy pa se ontbloting verantwoordelik is. My pa, dis reg. Die candlestick maker is jou pa. Toe jy vir Doc ontmasker het as die butcher, het jy sonder dat jy dit weet ook jou pa vir die honde gegooi. Dis hoe vrees voel, en jy hoor dit, jou eie hart klop en klop en klop. Die oomblik is soos 'n reuse golf, wat my alleen op die strand kry, oor my breë, my plakt vee en uit mekaar ruk. Eckhart as tweede hoofkarakter se manipulering, lei daartoe dat Greg tot sy ontnugtering aan die einde van die roman tot insig kom, dat sy pa ook by korrupsie en misdaad betrokke is. Greg kom verder tot insig dat Eckhart hom doelbewus geprogrammeer het om sy pa aan die kaak te stel. Maar hoe kon ek, die Quanelli, TJ of Plank nie? Want Greg, hulle het niks uit te waai by die virus of die vaksine of die tonne geld nie. My pa, dis reg, die candlestick maker is jou pa. Aan die einde van die roman besef Greg ook dat al sy pogings om reg en geregtigheid met betrekking tot Eckhart te laat geskied, eintlik meer probleme veroorsaak het. Hy besef op die lang duur, dat hy 'n groot deel van sy matriekjaar gemors het, dat opstand teen gesag bepaalde gevolge inhou. Ek loop stadig terug gastehuis toe, heeltemal gerettel. Nou eers, dink ek daaraan, hoe gaan ma dit vat as sy uitvind wat ek gedoen het, sonder dat ek dit geweet het? Aan die laaste kolpunt, Greg ontwikkel van die aanvanklike oënskynlike held tot 'n werklike held, wanneer hy die verkeerde dinge by gesagsinstellings soos die skool en sy ouerhuis aan die kaak stel. Hy besef dat hy in die proses sy pa se aandadigheid aan korrupsie en verdwyning van die regter ontmasker het. Hy besef ook wat die gevolge vir Doc Pienaar en sy pa is, maar hy kom tot die insig dat hy dit nie wil of kan keer nie. Hy besef ook dat sy optrede vir hom bepaalde onaangename gevolge inhou, maar hy kan dit nie keer nie. Eckhart se manipulering bring Greg tot die insig dat hy glad nie so bulletproof is as wat hy aanvanklik gedink het en vir Plank gesê het nie. Wanneer hy oor sy aandeel aan sy pa se ontbloting as misdadiger dink, erken hy teenoor homself dat hy nie oor die eienskappe beskik om hom teen iemand soos Eckhart se social engineering te beskerm nie. Ek is toe nie so bulletproof as wat ek gedink het nie, sê hy sag. Dankie, dis dan die einde van hierdie afdeling en hierdie aanbieding.